Goeiedag en welkom bij de oordenking. Vandaag kijken we naar Johannes 15 en Jesus begin een gelijkenis vertel. Hy gebruik een metafoor en is so lekker, want dit is wat hy vandaag met mij en jou ook doen. Hy kom praat op een manier wat ek en jy kan verstaan en waar ons het kan van toepassing maken op ons levens. Johannes 15 vers 1 sê, laat ik een beeld gebruik om die verhouding tussen mij, mijn vader en mijn volgelingen te verduidelik. Stel julle voor, mijn vader is een druivenboer. Ek kan dan vergelijk word met een speciale druivenstok. My vader bewerkt die wingerd goed en hou die loote wat uit die druivenstok groei goed op. Wat hierdie voorbeeld vir my so mooi maak is, Jesus sê die vader is die druivenboer en dadelijk het jy miskien een prentjie en jy ken dalk iemand wat met druivenboer of jy is mal oor druive, maar hy sê my vader is die druivenboer en ek is die wingerd en dan praat hy oor die loote en hy sê my vader hou die loote baie goed op. Dis interessant, wat type loot is jy? Want sien, God weet wat is sy verhouding met die wingerdstok. Hy weet die wingerdstok is in hom geplant. Die boer is nie bekommerd oor die wingerdstok nie, want hy weet wie en wat hy is. Maar hy is bekommerd oor die loote. En hy sê, ek wil die loote maak dat hulle kan vrug dra. Ek gaan hulle buig, ek gaan hulle vorm, ek gaan hulle druk in 'n plek en waar hulle die beste vrug kan dra. Die meeste son kan kry, die beste reën kan kry en voedingsstowwe. So God is bekommerd oor my en jou en hy kyk na ons in detail. En dit moet jou vandaag niet bang maken. Nie. Dit moet so lekker wees om te weten, maar God stel belang in jou leven. God is beskikbaar, hy wil een verhouding met jou hee. En hy sê, ek stel belang in jou en ek wil hee, jy moet die beste loot wees wat ek jou gemaakt het. En daarom gaan ek deel word van jou leven. En ek gaan jou soms buig, aan een keer in een kant druk en ek gaan jou leiding gee, hoe om te word wie ek jou gemaakt het. Wil jy nie met hierdie beeld vandaag, sommer met die huppel in jou stap en rondloop en weet, het is so lekker om te weet, maar God stel belang in my leven. En hy wil my vorm, soos hy wil. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hierdie kan weet vandag. Dat ons kan weet, maar as ons geanker bly in die wingerdstok, as ons geanker bly in Jesus, dan kyk hy met noukeurigheid na ons en hy stel belang in ons leven en hy wil ons vorm, dat ons vrug kan dra. Dat ons die beste kan word wie ons is. Dankie dat jy sê, maar jylle kan maar hierdie druivenstok, my seun, vertrou. Bly net in hom geanker en dit sal genoeg voeding vir julle gee, het genoeg krag, genoeg alles gee, sodat jy kan word wie ek jou gemaak het. Dankie vir woorde wat gerust stel, dankie vir 'n beeldspraak, wat so gemakkelijk is en so makkelijk vir ons is om te verstaan. Dankie dat jy ons ontmoet waar ons is. Ek dankie en ek prys en ek eer in die naam van Jesus. Amen. So wat type loot is jy? Gaan dink bietjie vandag, is jy bezig om in jou eie richting in te groei? Of is jy nog geanker in hierdie wingerdstok? En wacht jy met afwachting vir God om met jou te werk? Lekker dag verder, tot ziens. Vandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om bij te dragen tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.